Hi, mein Name ist Juan Botha. Ek is fashion designer. Ek is al 28 jaar in die bedrijf. Dit het so per ongeluk begin dat ek fashion begin doen het. Ek is baie gesteld op wat ek aangetrek het vir my hele lewe lank al. En eendag toe wil ek 'n sweetpak hê en ek kon dit nie bekostig nie. Maar het vir my gesê daar is nie geld nie, toe gaan sit ek agter 'n masjien te maak vir my sweetpak. So 2-3 jaar later toe kom ek agter ek sit met die tweede grootste sweetpakfabriek in Suid-Afrika. Ons het sweetpakke gemaak van Technikon, Pretoria, polisie, allemaal van hulle gedoen. En dit het net van my begin boring raak om 52.000 wit, geel en blou sweetpakke te doen. Toe ek besluit ek gaan rokke begin maak en dis waar ek hier is vandag 28 jaar in die bedrijf wat dit behels as dit kom by trourokke en aandrokke en so. Ek het nou al so omtrent 5 jaar op my eie met Johan Botha Fashion Design, maar voor dit was ons betrokke by F. Wilson Fashion. Ek en my broer het altyd saamgewerk daaraan. Hy is intussen oor see en wat ek nou doen is ons het geconcentreerd meer op jou trou en aantrokke, matriekrokke. Ons het matriekrok van die jaar al 3 keer gewen, van huisgenoot en al die competities. Ek is in 2014 is ons Vegas toe en aangewys as die best in ons kategorie van uit 832 designers vir die wêreld is ons gekies as wenners in ons kategorie vir Bridal Couture. Ek is laas jaar en hierdie jaar gevra om Parys Fashion Week, World Fashion Week te doen, so ons sien baie daarna om vroeg volgende jaar in Parys ook te wees om World Fashion Week te doen. Wat ons van hou om hier te doen is ons hou daarvan om 'n bietjie, ek sou sê 'n niche maak het nie, maar 'n bietjie iemand wat iets anders te wil hê. Iemand wat 'n bietjie meer arty is, iemand wat 'n bietjie meer kunstig is. Ons spreier rok, ons bouer rok, ons sê altyd ons bouer rok, ons maak nie rok nie, rok begin. En ek voel 'n vrou se emosies, 'n vrou se persoonlikheid moet in daai rok wees, anders is dit net nie vir haar nie. En dit is wat ons hier sou doen, wat ons, ek dink, ons baie suksesvol is mee. Ons het 'n ongelooflike lekker plekkie hier begin nou, ons is 2 of 3 designers wat saamwerk hierso. Ons het 'n ongeloof, dis die eerste hoe kan ek sê, designer boutiek in Suid-Afrika wat net designer rokke het. Ons wil graag hê julle moet 'n draai kom maak. Kom kyk asseblief na ons rokke wat ons by ons perseel het. Ons is hierso in Old Farm Road in Ferry Glen. Ons het 'n beken op my Instagram page van Johan Botha Fashion, op my Facebook page Johan Botha Fashion. Kyk wat ons doen. Kom gesels met ons, hier's 'n ongelooflike lekker koffiewinkel, hier's 'n haarkapper, hier's naels, hier's make-up, enigiets wat jy nodig het, manspakke wat jy nodig het vir jou glansgeleentheid, kan jy by ons laat maak en ons sal bitter graag saam met jou wil werk in jou droom.